Spreek, Here, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Hebreers 6 van vers 11 af. Maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe, sodat julle nie traag word nie, maar navolgers van hulle wat deur die geloof lankmoedigheid erfgename van die belofte is. Want toe God aan Abraham die belofte gegee het, het hy, omdat hy geen meerdere kon sweer nie, by homself gesweer en gesê, voorwaar, ek sal jou ryklik seën en jou grootliks vermeerder. En so het hy die belofte verkry nadat hy geduldig gewag het. Maar mense sweer by een, hulle die einde van alle teespraak. Ek dink hierdie ding het gedeeltyd weggeraak, laat ons net hier teruggaan. Want mense sweer by een wat meer is, en die eed van bevestiging is vir hulle die einde van alle teespraak. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou betoon, dit met 'n eed gewaarborg, sodat ons hierdie twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtig bemoedig kan hê, ons wat ontvlug het om vas te hou aan die hoop wat voor lê. En ons het dit as 'n anker van die siel, wat veilig en vas is, en ingaan tot binnekant die voorhangsel, waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, hy wat volgens die orde van Melchisedek 'n hoëpriester geword het vir ewig. So ons gaan nog verder praat oor Jesus se hoëpriesterskap volgende keer en die orde van Melchisedek. Geseënd is elkeen wat die woord hoor en dit dan ook doen. Ek het 'n vraag vir elkeen van julle, voordat ons begin, om te vertel wat Abraham wat die Bybel vir ons vertel, wat hy wil hê dat julle moet vir Abraham as voorbeeld vat. Het is nodig dat ons vir mekaar 'n paar vrae vra voordat ons daarby uitkom. Ons lewe in 'n tyd waar om vir Christus te lewe en om te sê jy's 'n Christen niks meer vir jou kos nie. Dit kos jou niks nie. Dis die eenvoudigste ding om te sê vir mense, jy's 'n Christen en jy gaan nie doodgemaak word daarvoor. In ons lewe het ons gekom dat so baie mense kom kerk toe en hulle kom sit, hulle luister na erediens en gaan huis toe en hulle bely dat hulle Christen is. Maar niks verander. En dis my bekommernis. So baie kerke vandag glo dat as jy 'n kind van die Here is en jy bid tot die Here vir as jy siek is en jy vra die Here, Here genees my dat hy jou sal genees. Baie kerke doen dit, is dit nie? Moraal. Is dit waar volgens die skrif? Nee, ons het Trofimus, ons het Epafroditus, ons het Timoteus, ons het Paulus, is meer as genoeg voorbeelde wat vir ons vertel, dit is nie die waarheid. Maar weet jy interessant, God beloof vanuit sy skrif uit, dat as jy 'n kind van die Here is, dan gaan jou lewe verander. Jy gaan nie meer dieselfde persoon wees. En tog vind ons mense wat bely dat hulle kinders van die Here is, wat geen verandering in hulle lewens al ervaar het nie. Nou miskien het ons nodig om 'n bietjie te gaan kyk na mense wat die Bybel vir ons vertel, om te sien hoe 'n ongelooflike verandering plaasvind in die begin van hulle wedergeboorte. En julle gaan dit vind met Abraham se lewe. Die begin van hulle wedergeboorte. Daar was 'n vrou gewees. Almal het haar geken. En baie van julle ken die Bybel so goed dat jy onmiddellik gaan weet wie die vrou is. Maar ek wil hê jy moet eers na die storie luister voor jy by die vrou uitkom. Daar is 'n vrou wat so sleg is dat almal in die dorp praat van haar. Sy's 'n slegte prostituut. OK? Sy het 7 duiwels in haar. Nou die rede hoekom haar nie vandag verskyning is van duiwels nie, is dat ons in 'n ander tydperk lewe, maar mense nog steeds wat in die wêreld lewe onder die beheer van die Satan en demone. OK?
So dit is so. En as jy besig is met sonde, dan is hulle in beheer van jou lewe en hulle gaan heerlik rustig voort in jou en hulle bestuur jou lewe, soos wat hulle wil. Nou daar was so 'n vrou gewees, baie slegte vrou gewees, bekend en almal gewees. En toe op 'n dag, met alles wat saam met haar gaan, want jy moet onthou, as jy iets weet van 'n vrou wat 'n prostituut is, dan weet jy wat alles in haar lewe moes plaasgevind het om 'n prostituut te word. Verstaan jy dit? Verstaan jy waardeur 'n mens moet gaan om by prostitusie uit te eindig? Hoeveel verkrachtings moet jy deurgaan? Okay? Molestasie, dit wat plaasvind, die ouerhuis wat daarmee saamgaan. So kan ons aanhou om te praat oor wat vind plaas met 'n vrou om te kom by daai punt in haar lewe dat sy 'n prostituut is en dat sy so sleg is dat almal in die dorp haar ken. En toe het sy 'n ontmoeting met Jesus Christus. Wat het met daai vrou gebeur? Kan jy onthou? Kan jy onthou wat gebeur met haar terwyl Jesus sit by Simon se huis, die Fariseer? Kan jy onthou wat gebeur met hierdie vrou? Hoe sy instorm? En sy gooi duur salf oor hom, reukolie oor hom. Kan jy onthou hoe sy gehuil? Kan jy onthou wat in haar lewe gebeur het, want sy raak 'n volgeling van Jesus? Kan jy onthou dat sy die enigste een van die enigstes is wat by die kruis staan? Kan jy dit onthou? Kan jy onthou dat sy na die graf toe gaan? Terwyl almal bang is en alles, gaan sy na die graf toe. Kan jy hierdie vrou onthou? Haar lewe het verander en die wêreld rondom haar het dit geweet. Daar's nog so 'n ou wat ek voor wil praat. En dan gaan ek stop en dan gaan ons kom na die teks toe. Daar's nog 'n ou wat ek oor gedink het hierdie week. Skatryk. Hy's een van daai ouens nie wat so lief is vir geld dat hy nie omgee om ander mense in te doen wat sy bure en sy mense is wat naby hom is nie, want alwaaroor dit vir hom gaan is geld. So lief is hy vir geld. Alles in sy lewe word gedryf deur geld. Hy het die beroep wat hy gekies het, hy gekies omdat hy gesê het, ek wil geld maak. Selfs al haat almal my in die dorp, ek gaan die rykste ou wees. En geld was absoluut sy God gewees. Kort mannetjie. Hy weet daar's fout in sy lewe. En dalk is die een wat rondstap in die strate van Galilea en omgewing, miskien is hy die een wat die antwoord kan gee. En hy klim in 'n boom. En Jesus gaan verby en Jesus sê vir hom, ek gaan vandag saam met jou 'n maaltyd vier. En hy gaan saam met Jesus. En net terwyl hulle besig is om te eet, moes iets geplaas gevind het deur die werking van die Heilige Gees. En 'n dooie man se gees word lewe terwyl hy aan die tafel sit. Hoe weet ek dit? Want die volgende oomblik spring sy gees op en hy sê, ek wil iets sê. Dit is gewoonlik 'n teken dat hy 'n kind van die Here is. Jy wil iets sê. Is dit nie? As jy tot bekering gekom het, as jy wedergeboorte ervaar, wil jy nie iets sê nie. Amen. Okay, great stuff. Alright, jy wil iets sê. Hy wil opstaan en hy sê, hoorie, ek wil iets vir julle sê. Ek wil alles wat ek het, 50% van alles wat ek het, wil ek asseblief, ek gee dit weg. Jy sal nie glo nie as mense wat in die kerk sit wat nie eens hulle tiendes kan gee nie, maar hulle sê hulle is kinders van die Here. It's my weird. It's my absurd. Bly liewes te stil, okay? Want hier's 'n man wat vir Jesus ontmoet en Jesus is vir hom so wonderlik dat hy sê 50%, die helfte van alles wat ek het gee ek vir die armes. En as ek iemand aan gedoen het, gaan ek hom 4 dubbel terugbetaal. En boy, 'n tollenaar het dit baie gedoen. Onthou dit. Sy gees se hele lewe word verander. En dis vir my die skokkende van, dis waaroor die Hebreers vir ons gaan, as jy Hebreers tot dusver gemis het hierdie gedeelte, dis waaroor dit gaan. Sy bekommernis is oor mense wat bely dat hulle wedergeboorte ervaar het, maar niks het verander in hulle lewens nie. En vanmôre gaan ons met mekaar gesels oor hoekom het daar niks verander in jou lewe nie.
Hoekom sit ons in 'n kerk van die Here Jesus waar mense uitgaan in die week en niemand se lewe word geïmpak deur jou lewe nie. Niemand se lewe word verander nie. Niemand kom saam met jou kerk toe nie. Niks gebeur nie. Wat is die rede daarvoor? OK, so jy moet nou op hierdie stadium sê, Here, ek wil hoor. Want maak nie saak wie jy is nie. Maak nie saak of jy wedergeboorte is, ervaar het in jou lewe en jy weet, Here, jy het my lewe verander nie. Iets moet in jou lewe plaasvind. Iets moet in jou lewe plaasvind. En nou sê hy, ek wil julle vat na Abraham toe. Die vader van al die gelowiges. Die vader van al die gelowiges. Nou baie van ons weet nie dat Abraham was 'n ongeredde man. Weet julle dit? Hy was 'n ongeredde man. Baie mense sê, nee, Abraham was een van die ouens wat daar in die vreemde land nog vir God aanbid het. Dis wat die Bybel sê. Okay? Josua 24, laaste gedeelte, vertel vir ons dat hulle ongelowiges was. Okay? En Romeine 3 vertel vir ons van Abraham se verandering in sy lewe, van 'n ongelowige af, wat God geroep het. God neem die inisiatief, God reik uit na Abraham toe, en God praat met Abraham, en Abraham hoor God se stem, want hy was besig om afgode te aanbid, en afgode praat nie. Ek weet nie of jy dit weet nie. Hulle praat nie. En op 'n dag hoor Abraham God se stem, en God sê, Abraham, wil jy moet alles verlaat en my volg. Dis nie Nuwe Testamenties nie. Neem jou kruis op en volg my. Meeste mense het nog nie by daai punt uitgekom. Om te sê, Here, ek gaan U volg en ek is bereid om alles op te gee en nie te volg. Dis die eerste plek waar jy in jou lewe moet kom, is om te sê, Here, ek gee alles op en ek gaan U volg van nou af. En dis Abraham. Abraham, die vader van geloof. God kom na hom te sê, ek wil hê jy moet jou familie verlaat. Ek wil hê jy moet jou volk verlaat. Ek wil hê jy moet alles verlaat wat jy hier het. En jy gaan weggaan en jy gaan na 'n dor gedeelte toe gaan. Ek gaan saam met jou. En dis die begin van Abraham se reis. Dis 'n gedeelte van Abraham se lewe wat so verander het, dat Abraham nooit weer dieselfde man gaan wees van daai oomblik af, wat hy alles prys gegee het. En nou, die pad wat hy vorentoe stap in sy lewe, gaan God vir hom wys hoe om alles te verlaat, wat hy dink hy verlaat het aan die begin. Jy sien, as ek begin in my geestelike lewe en ek sê, ek kom wedergebore, die Here wederbaar my, en ek sien wie Christus is, en ek sien hoe wonderlik is en al wat hy gedoen het, dan kom die eerste stap in my, Here, ek is bereid om alles te verlaat en nie te volg. Natuurlik is daar goed wat in die begin plaasvind in my geestelike lewe. Natuurlik is dit. Soos Abraham, wat sê, Here, ek gaan alles verlaat. Mense gaan daar buitekant in die wêreld sien, ewe skielik is jy totaal 'n ander persoon. Totaal 'n ander persoon. En as niemand nog na jou toe gekom het en gesê het, hoekom is jy totaal anders nie, dan weet ek net een ding, jy is nie totaal anders. Want ons het na Maria Magdalena gekyk, en ek is seker mense, niemand het die volgende dag na Maria Magdalena gekyk en gesê, Maria Magdalena, sy het hierdie wonderlike belydenis gemaak daar in die huis, by Simon. En sy het amazing geheil en alles, maar Maria is nog dieselfde persoon. Daar staan sy op die straat nog steeds 'n prostituut. Maria se lewe het so verander dat sy nie nader aan Christus kon kom. Sy wou die hele tyd by hom wees. Vir haar was die lewe Christus. En dis dieselfde as jy dink oor 'n man soos 'n Gees, wat gebeur in sy lewe is, sy lewe verander totaal. Hy's nie meer dieselfde mens. Mense praat oor sy Gees in die strate. Mense praat oor hom. Hy het teruggegaan na sy werk toe, maar is 'n ander man. Ewe skielik, daar gaan sy huis, daar gaan sy besittings. Wat gaan nou met sy Gees? Hier staan hy op die straat en hy verkoop sy meubels. Julle nie gehoor nie. Hy het bonkers gegaan. En man. Hy het daar in die huis gesê,
gaan 50% van alles gaan hy weggee. En hy gaan hy vir die armes gee. En as hy iemand dit gedoen het, gaan hy 4-dubbel doen. Hier staan die ouens tou by Saggeus se huis. Ons wil met jou praat oor dit wat jy teen my gedoen het. En Saggeus met 'n smile op sy gesig, kan jy hom sien? Hy het 'n smile op sy gesig. Hy betaal ouens 4-dubbel terug. En hy het 'n smile op sy gesig, want dit wat hy gekry het is meer werd as dit wat hy kan weggee. Weet jy wat dit beteken om 'n kind van die Here te wees? Jesus sê, neem jou kruis op en volg my. Dit beteken sterwe vir jouself en vir al jou besittings en alles wat vir jou belangrik is. Sterwe daarvoor. Volg my. Dis die begin van wedergeboorte. Die begin van 'n nuwe lewe is 'n lewe wat sê, Here, ek wil U volg waar jy ook al gaan. En dan gaan die Here met my 'n pad stap wat so amazing is, dat hoe meer ek terugkyk in my lewe, hoe meer besef ek, Here, ek het gedink in daardie tyd dat ek alles opgeoffer het, maar ek het nie 'n cooking clue gehad. In Lukas 9, vers 57, praat Jesus. Ek gaan dit vir julle lees. En terwyl hulle op reis was, sê iemand op die pad vir hom, Here, ek sal U volg waar U ook mag gaan. Wonderlike belydenis, hier's 'n persoon in die straat wat skree, Here, ek gaan U volg waar U ook al gaan. En die meeste van ons wat hier sit, as ons so iemand hoor, sal ons sê, maak hom diaken. Hier's 'n ou wat die Here wil volg. Toe sê Jesus vir hom, die jakkalse het gate en die voëls van die hemel neste, maar die seun van die mens het geen plek waar sy hoof kan neerlê nie. Dis die verhaal van Abraham. Abraham moes alles verlaat het, en in die begin van sy lewe moes hy besef, hy het op hierdie stadium niks. Hy het niks nie. Net wat hy het is wat God vir hom beloof het. En hy sê aan 'n ander een, Jesus, volg my. Nou sê Jesus vir iemand, volg my. Maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers my vader te gaan begrawe. En Jesus sê vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar gaan jy en verkondig die koninkryk van God. Ons ken hierdie gedeelte so goed dat ons nie meer skok. Die meerderheid van ons wat so 'n boodskap hoor sal sê, ek dink dit is te erg. En dis wat die meeste mense gesê het toe Jesus gepreek het. Die meerderheid mense wat Jesus gehoor preek het hom verlaat en het op Goeie Vrydag geskree, kruisig. Kruisig. En aan die een het ook gesê, Here, ek sal U volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. Here, asseblief, ek wil net bye-bye sê vir almal wat in my huis is. Is dit nie 'n redelike ding vraag nie? En Jesus sê vir hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. Laat my so elke keer as ek hierdie ding lees, laat dit my so dink aan Lot se vrou. Altyd hinker terug na jou verlede. Jy vertel altyd van jou verlede. Wie hoekom kom meeste mense nie vry nie? Dit wat God jou beloof het, hy sê vir jou, as ek jou vry gemaak het, as die Seun jou vry gemaak het, sal jy werklik waar vry wees. Weet jy, daar's mense wat kinders van die Here is, wat nog steeds vasgevang is in hulle verlede. Wie hoekom is jy vasgevang in jou verlede? Want jy hou eet uit jou verlede uit. Jy like dit om in die gang te hou, want jy's 'n martelpop. Ok, jy gaan die hele tyd terug in jou verlede, waarvoor Christus jou vergewe het, waar hy van jou vrygemaak het, en jy gaan in 'n no fishing zone in, en jy sê, ek wil graag weer 'n bietjie daaraan dink. En hoe baie mense my seer gemaak het in my verlede, dat ek net so 'n bietjie daaroor dink, mense my net jammer kry. Het die Here jou vergewe vir alles van daai verlede? Het hy gekom en jou vrygemaak van alles in jou verlede? Ja, hy het. Kyk, die ou dinge is verby. Alles het nuut geword. Ons glo nie dit nie. Ons glo dit nie.
En dan sê hulle vir jou, ek het 'n moeilike verlede gehad. Man, die vrou by die put het 'n moeilike verlede as jy gehad. Sy het 5 mans gehad. 'n terrible vrou, sy kan nie eens haar man hou nie. En die 6de een waar sy nou by gebly het, is nie eers haar man. En hierdie vroukie by die put word die grootste sendeling van Jesus se tyd. Sy gaan uit en sy bring die hele dorp tot inkeer. In een oomblik, van 'n vrou wat stap op 12 uur terwyl die son op sy warmste is, want niemand in die dorp hou van haar nie, niemand wil saam met haar by die put wees nie, so sy stap 12 uur na die put toe, en sy gaan haal water, sy moed vir Jesus, haar lewe word verander, sy hardloop terug na die dorp en sy sê, kom kyk! Hy het my alles vertel wat ek gedoen het. Radikale verandering in my lewe. Hoekom? Want Christus sê deur sy gees wat in my kom, word jy radikaal verander. Die oue is verby. Oue is verby. Mense, hou op om terug te gaan na jou verlede toe. Hou op om te lewe in jou verlede en alles wat in jou lewe verlede plaasgevind het. As ons almal teruggaan in ons verlede en ons vertel wat in ons verlede gebeur het, kan ons almal lekker saam huil. En dit gaan niks verander in jou lewe. Maar as jy verstaan, die kruis van Golgotha is al my sonde, al my lyding, alles is gedra aan die kruis van Golgotha, sodat ek, Johan Lou, dit nooit weer hoef op te neem in my lewe nie. Nooit weer. Wat sê ons as Christene van die kruis van Golgotha, as ek elke keer terughardloop na my verlede toe? Wat sê ek van die kruis? Dis nie genoeg nie. Die kruis maak nie werklik waar vry nie, en daarom lyk ons soos die wêreld. Daarom as ons saam met die wêreld kom, dan is hulle rustig saam met ons. Ek wil vir jou sê, as jy 'n kind van die Here is en jy is wederbaar deur die Gees wat in jou woon, en jy kom in die wêreld raak kriewelrig as jy by hulle is. Mense wat in kerke sit, wat nie kinders van die Here is nie, raak kriewelrig rondom jou. Want hulle het nie ervaar wat jy ervaar het nie. En hulle weet dit wat jy het is reël, is waar. En dit wat hulle het is nie waar. En daarom het hulle vir Jesus gekruisig. Want die Fariseërs en hierdie ouens wat die grootste mense was, wat al die wette probeer onderhou het in hulle lewens ervaar dat dit wat hulle het, is anders as dit wat hy het. En hulle sy lewe kla hulle aan. So die Hebreers skrywer sê, as ek wil hê wat julle moet doen is, as julle verstaan wat God kom doen het, as jy verstaan dat die Gees julle lewend gemaak, as julle verstaan dat julle moet vrug dra, wil ek hê julle moet dink aan Abraham en wat Abraham gedoen het. En ek wil hê julle moet doen wat Abraham gedoen het, want hy is julle vader in die geloof. Kyk na hom as voorbeeld. Kyk na die ander mense as voorbeeld. Hy gaan by Hebreers 11 daaroor praat. Kyk na die ander mense as voorbeeld. En Abraham is op 75 jarige ouderdom verlaat hy sy land. Hy is nooit te oud om wederbaar te word. Hy is nooit te oud om af te tree nie. Jy hoef nie af te tree nie, maar want Abraham was 75 en toe begin sy job. Amazing, nie? 75 jarige ouderdom. Meeste van ons op 75 wil gaan. Weet nie waar jy nie. Maar jy wil nie leef nie. Dus hy nog eers 'n pa nie. Hy is nog eers 'n pa nie, hy is nog niks. Die ongelooflike is van Abraham, is hy verlaat op 75 jarige ouderdom, verlaat hy en hy gaan weg. En hy word ouer en ouer en ouer. En dan is hy op 'n stadium is hy 99 jaar oud. En sy vroukie is 90. En nou het 75 jaar amper verbygegaan. God se belofte in die begin. Wat het gebeur? Wat het gebeur? God het my geroep in die begin en ek het alles verlaat en ek het gesê, Here, ek gaan U volg.
En hy het my 'n belofte gemaak, hy het gesê, ek gaan jou vader maak van 'n groot nasie. En hier sit hy op 99-jarige ouderdom en God verskyn aan hom. En God sê vir hom, God, 2 engele, en God is by hom, is 3 manne wat by mekaar is, en ontmoet vir Abraham. En hulle sê vir Abraham, Abraham, as ons terugkom, oor 'n jaar gaan jy jou vroukie kind hê. En Sarah lag in die tent. Ek blameer haar nie. 90 jaar oud. Op 90 weet almal van ons, 90 is nie 'n goeie ouderdom vir kinders nie. Okay? Wie wat is my nie ongelooflike? Ek dink baie keer, ek dink baie keer moet ons net weer nuut lees die Bybel. Om, weet jy, jou voete regtig waar in die skoene van hierdie ou persone te sit. Want ons ken nie antwoord nie. Maar daar's geen hoop. Daar's geen hoop. Miskien was daar nog hoop 75 en sy 65, maar op hierdie stadium is daar geen meer hoop. Dis my die amazingste ding in die Bybel. Dat die Here spesialiseer in daai oomblikke wanneer ons besef, dis nou onmoontlik. Dis wanneer die werk van God plaasvind en hy kom hier in en hy begin om dinge te verander en te vernuwe. Hy sê ek wil hê mense moet sien dit is ek en nie jy. Ek wil nie hê jy moet die eer kry vir enigiets in jou lewe wat plaasvind nie. Ek wil hê dat ek die eer daarvoor sal kry. Nou Abraham, die man van geloof, doen dan die volgende. Toe God dit vir hom sê, vertel vir Romeine vir ons, wat vind plaas en is beautiful. Romeine 4 vers 18 en 19. Hy het teen hoop op hoop geglo, dat hy die vader sou word van baie volke, volgens wat gesê was, so sal jou genageslag wees. En sonder om te verswak in die geloof, het hy, al was hy omtrent 100 jaar oud, nie gelet op sy liggaam, wat al reeds verstorwe was. It's beautiful, hè? So Abraham het gekyk, nie na sy liggaam, wat 99 jaar is, en sy vroukie, wat 90 jaar oud is, en gesê, dis onmoontlik nie. En hy sê hierso, sy eie liggaam wat reeds verstorwe was en op die verstorwe toestand van die moederskoot van Sarah nie. Hy het nie daarop gelet nie. Hy het gesê, vroukie, die Here het gesê, oor 'n jaar gaan jy 'n kindjie in jou arm sê, kom ons gaan slaap. Dis awesome. Dis awesome as jy begin die Here vat op sy woord. En dis wat 'n kind van die Here doen. Dis 'n man van geloof. 'n Man van geloof is iemand wat sê, ek vat die Here op sy woord. En dan word hy kindjie gebore en hy word groot. En God wil hê dat niemand anders in sy lewe God moet wees nie. Onthou dit. As daar enigiets in jou lewe is wat jou God is, gaan God daai ding in jou lewe toets. God gaan daai ding in jou lewe aanraak, want daar's dinge in ons lewens wat vir ons God begin raak. Die meeste van ons is geld 'n enorme probleem in ons lewens. Is dit nie? So baie min mense kan, wat sê hulle bely hulle is kinders van die Here, kan hulle tiendes gee, want dit is 'n enorme probleem. Ek weet nie hoekom nie, maar dit is 'n enorme probleem. En as ons nou daarby uitkom, wat is eintlik die probleem agter dit? Maar as 'n probleem is, hierdie is 'n probleem. In Abraham se lewe wil die Here hê, Abraham, is jy liewer vir my as wat jy vir hierdie kind is, wat ek nou vir jou gegee het? En die Here sê, ek wil hê jy moet hom gaan offer. En die ongelooflike is van Abraham se lewe is, die vroeg die volgende oggend, sê die teks as hy begin. Gaan lees dit. Vroeg die volgende oggend. Abraham gaan nie vir een oomblik sy hart 'n kans gee om oor hierdie ding te heers. God het gespreek, vroeg die volgende oggend is Abraham, alles is reg, sy seun is saam met hom, 2 slawe en hier is hy op pad.
En Abraham het iets geglo terwyl hy gestap het. En ek dink nie ons weet dit altyd. In Hebreers 11 vers 18 en 19 vertel vir ons wat Abraham geglo het. Aan wie gesê is, in Isak sal jou nageslag genoem word. Dis 'n belofte wat God gekry het, wat Abraham gekry het. God het hom beloof, in Isak sal jou nageslag genoem word. So Abraham het 'n belofte gehad. Abraham het 'n belofte gehad dat hy nageslag gaan hê wat die Here gaan seën. Maar die Here het hom verdere belofte gegee en hy het gesê in Isak sal dit plaasvind. En hier stap Isak nou saam met hom en die Here wil hy met hom gaan offer. Wat het Abraham geglo? Omdat God gesê het wat hy gesê het. Wat het Abraham geglo? Want hy het gereken dat God mag het om selfs die dode op te wek. Daaruit het hy hom ook van so te spreek terug ontvang. Genesis 22 vers 16, nadat Abraham terugkom, praat God met hom, ek sweer by myself, spreek die Here, omdat jy gedoen het en jou seun, jou enigste nie teruggehou het nie, dat ek jou ryklik sal seën en jou nageslag grootlik sal vermeerder, soos die sterre van die hemel en soos die sand wat op die seestrand is, en jou nageslag sal die poort van sy vyand in besit neem. God sê, jy het dit vir my gedoen, ek het beloof, ek sweer die volgende wat sal plaasvind. En hierdie gedeelte, al die Hebreërs skrywer daaraan en sê, hoe amazing is dit dat God gesweer het? Hoekom is dit amazing dat God gesweer het? Want die Bybel vertel vir ons die volgende. In Numeri 23 vers 19, God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie. God lieg nie, en niks laat God berou nie. Net vanaf vir jy sê, as jy 'n teksvers in die Bybel lees wat sê en God het berou gehad, het dit te maak met God wat vir jou vertel dat hy hartseer is oor 'n bepaalde ding, glad nie oor dat hy verander het van gedagte nie. Die Bybel sê hy verander nie van gedagte nie. Hy probeer in menslike terme vir jou vertel, hy's hartseer oor wat plaasvind. Maar hy het geen berou, dit beteken hy verander nie. Hy sê nie iets en dan verander hy daarop nie. Sou hy iets sê, Numeri 23 vers 19 gaan aan, sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie. 1 Samuel 15 vers 29. En ook lieg die roem van Israel nie, en hy ken geen berou nie, want hy is geen mens dat hy berou sou hê nie. Geen mens dat hy berou sal hê nie, God lieg nie. En so kan ons aangaan met gedeelte op gedeelte op gedeelte, dat God sê, ek lieg nie. Johannes 17 vers 17 vertel vir ons, heilig hulle in die waarheid. Heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid. So as jy wil weet, waar is die waarheid, soek dit in die woord, want die woord verander nooit nie. Mense verander, God verander nie. En nou moet ons mekaar afvra, as die Bybel so duidelik is, dat God nie verander nie, dat God nie kan lieg nie, hoekom het God gesweer? Jy daaroor gedink? God kan nie lieg nie. God is nie 'n mens dat hy kan lieg nie. Hy het geen berou nie, hy verander nie. Hy is dieselfde God, die God van die verlede is dieselfde van die hede, is dieselfde van die toekoms. Hy verander nooit nie. Waarom het God gesweer? Vir die swakheid van die mens. Die swakheid van die mens. Vir die mens te bewys. Daar's twee sterk, onverbreekbare toue wat hardloop, wat niemand in staat is om te breek. En al twee is gebaseer op ek wat gesê het en ek wat gesweer het. God kon by niemand anders te sweer wat hoër as hy is nie, hy is die hoogste en daarom sweer hy by homself. En omdat hy nie kan lieg nie, is dit wat hy sweer die waarheid. Dit is so 'n ongelooflike sirkelargument van 'n ongelooflike volledige belofte wat God maak en hy sê, weet jy, ek weet, jy is swak as mens, maar ek wil hê jy moet weet, ek staan by my woord en as jy ooit twyfel daaroor, sweer ek.
Glo jy werklik waar is dat God gespreek het dat dit die waarheid is? Dis een van die hartseerste dinge vir my vanuit ons geestelike lewens. Ons hoor wat God vir ons beloof, ons hoor wat hy vir ons sê, maar ons lewens wys dat ons eintlik dink dat hy lieg. Ons kom in moeilike situasies. En ons is op moed verloor se vlakte. Is dit nie? My hemelse Vader sê vir my in die woord, ek is in beheer van alles. Is in beheer van alles. En ek beloof jou, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Partykeer die Here soos Elia nodig om vir ons te sê, wat soek jy hier? Glo jy my nie? Ek weet nie of ons osself indink in dit nie. Ek het al baie keer, dink vir myself in, as iemand my nie vertrou nie, en daar was al baie keer in my lewe dat mense my nie vertrou nie. Jy is magteloos. Jy kan dit nie glo nie. Partykeer is dit iemand wat jou al so lank ken, wat jou nie vertrou. En ek weet, dat ek lieg. Ek weet, dat ek nie altyd reg nie. Maar my hemelse Vader lieg nooit nie. Dit wat hy sê is altyd die waarheid. En tog is Christene kyk na God en sê, wel, dis alles goed en wel jy dit gesê, maar Here, ek weet dan nie. Ek sal moet regtig waar my eie planne nou maak hier. Want net nou drop hy my. Is ons manne en vroue van die geloof, volg ons die Here, het ons alles in die lewe agtergelaat. Ek sê, Here, niks anders is vir my belangrik, alleen U nie. Ek kom in vers 18 en hy sê, ons wat ontvlug het. Net soos Abraham. Abraham het alles agtergelaat. Hy het ontvlug van alles. Net so 'n kind van die Here ontvlug ook. 'n kind van die Here kom by 'n punt in sy lewe waar hy sê, Here, niks van hierdie goeders is meer vir my belangrik nie. Ek vlug daarvan af weg, ek laat dit agter. Here, ek wil U volg met alles. Here, U kan alles van my af wegvat. Ek gaan U volg, maak nie saak wat die prys is nie. Het jy dit al in jou lewe gesê? Het jy al in jou lewe gesê, Here, maak nie saak wat U van my vra nie. U is vir my meer werd as enigiets anders nie. U kan my vrou wegvat, U kan my kinders wegvat, U kan my besittings wegvat, U kan alles wegvat, niks is vir my belangriker as nie. Het jy dit al gesê? Ek sien nie sê. Mense, dis bekering, dis wedergeboorte is om vir God te sien wie hy is en te besef, ek is bereid om alles prys te gee in my lewe, ek is bereid om alles te laat verlaat. Want hy is dit werd. Hy is dit werd. Die ongelooflike is, Abraham het alles verlaat, net soos ons alles verlaat, en hy het 'n hoop gehad. Hy het 'n hoop gehad. Nou ons weet wat hoop beteken in die Bybel. Hoop beteken wat? 'n sekerheid oor dit wat in die toekoms gaan plaasvind. Dis 'n hoop. Okay, so hoop is 'n vertroue wat ek het in die God wat dit beloof het, en my hoop is vas daarin want dit is vasgemaak aan dit wat gaan plaasvind in die toekoms. Nou sê Hebreers skrywer, dis soos 'n anker. Hierdie tou is ongelooflike onbreekbare tou, want dis God wat beloof. God sê en God sweer, twee ongelooflike sterk dinge wat inhardloop tot by die voorhangsel. Dit is om vir ons 'n belofte te maak om te sê, hoor hierso, hierdie hoop is seker, dit is vas.
Nou Abraham het alles verlaat en is seker gewees dat God wat gesê het, hy sal dit doen, hy sal dit doen. En sy hoop was vas in God se woorde. Het Abraham ooit 'n stukkie grond van sy eie gehad? Nooit nie. Dis amazing, nie? En jy dink jy moet 'n stukkie grond hê op aarde. Hy het niks gehad. Hy moes 'n stukkie grond gekoop het vir sy vroutjie Sarah waarin sy begrawe kan word. So hy dan 'n grafplekkie gehad. Lekker. Maar Abraham se oë was nooit gefestig op die tydelike nie, maar op die ewige. En dit gaan ons so mooi sien in Hebreers 11, so ek wil nie verder met dit gaan nie, want julle sal dit sien in Hebreers 11, dis hoe mooi oor waar hierdie ouens hulle hoop gestel het. En nou sê hy vir ons, dit moet dieselfde met ons wees, ons hoop, ons wat ontvlug het. Waar is ons hoop? Waar is ons sekerheid? Is vasgemaak in ons erfporsie. Christene, jy het 'n amazing erfporsie. En jy hoef nie te worry dat enigiemand doodgaan van jou familielede om jou erfporsie te kry nie. Is dit nie lekker nie? Jy hoef nie te worry iemand gaan doodgaan nie. Al wat moet gebeur is jy moet doodgaan. Dis awesome. So al wat gebeur is, hier op aarde, is die enigste ouens, ek geld bymekaar maak, nie. Die enige ouens wat gaan erf is ander ouens. Okay? Maar God het in Christus Jesus gegaan en vir my 'n erfporsie gemaak wat ek gaan ontvang die dag as ek doodgaan. En daai erfporsie is beter as enigiets op aarde. Daarom verlang ek om by hom te wees. As ek vandag moet sterf en by die Here wees, ek is gereed. En as jy kind van die Here is en jy is nie gereed nie, is daar iets fout. Is dit nie? As jy lewe en jy is vreesbevange vir die dood, my mens kom praat met my, daar's ergens iets fout met jou. Ek weet nie dalk hoe ek daar gaan uitkom nie, of dit enorme pyn gaan wees nie. Maar boy, as hy dag gaan breek, gaan julle my sien smile. Ek hoop ek julle almal kry die geleentheid om te sien as ek gaan. Ek verlang om my te wees. En ek kan dit eerlik hê. Ek verlang om saam met Christus vir ewig te wandel. Die erfporsie wat ons het, 1 Korintiërs 2 vers 9, maar ons skrywe is, wat die oog nie gesien, en die oor nie gehoor, en die hart van die mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat hom lief het. Okay, wat jou gehoor nog nooit gehoor het nie, wat jou oor nog nooit gesien het nie, wat jy nooit nog ooit aan gedink het nie. Jy dink jy het 'n koek en klou oor die hemel gaan lyk, ek wil vir jou sê jy het nie 'n idee nie. Okay? Jy is soos iemand wat met modderkoekies by die huis speel en jy was nog nooit by die seestrand gewees om met 'n kasteel laat te bou nie. En jy dink die modderkoekies is die ding. Jy het nie 'n idee nie. 1 Petrus 1 vers 3, 4, 5 en 6. Geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat na sy groot barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het. Tot 'n lewende hoop. Hoor jy dit? Tot 'n lewende hoop. Deur die opstanding van Jesus Christus uit die dode. So net soos hy opgestaan het, so gaan hy ook opstaan. Sodat ons 'n onverganklike, luister na hierdie Griekse woord of die woorde in Afrikaans, kom ons van die woorde in Afrikaans. Luister gou hierna. Sodat ons 'n onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemel bewaar is vir ons. Wie bewaar dit daar vir my? Wat in die krag van God bewaar word deur die geloof tot die saligheid wat gereed is om geopenbaar te word in die laaste tyd. Daarin verheug julle heel. Daarin verheug julle heel. Waarin verheug julle heel? Waarin is jy bly? Jy is bly omdat daar vir jou vasgehou is 'n hoop, 'n sekerheid in die hemel, 'n erfporsie Jesus Christus waar saam mee jy gaan wandel. En hy sê vir jou, hier wat ek vir jou voorberei, ek het gaan en ek het vir jou woonplek voorberei en is beter as enigiets anders op hierdie aarde. En ek wil hê jy moet saam met my dit vier. En ek sê as kind van die Here, daarin verheug ek my. Al word julle nou as dit nodig is 'n kort tydjie bedroef onder allerhande beproewinge. So hier op aarde gaan jy beproef word.
Hier op aarde gaan jy deur moeilike tye gaan. Hier op aarde as jy kind van die Here is, gaan die wêreld jou haat. Mense wat in die kerk sit, gaan nie van jou hou. Hulle gaan jou haat. Alles wat sleg is van jou sê, terwyl jy hier op aarde is. Want die Bybel sê, wees bly as hulle alles wat sleg is van julle sê, want groot is julle beloning in die hemel. So terwyl hulle besig is om sleg van my te sê, raak my erfporsie net al hoe groter. Ja, dit moet jou laat smile. Imagine iemand is lelik met jou. Jy's 'n kind van die Here en hierdie ou is lelik met jou, of hierdie vrou is lelik en hulle is kinder van jou, hulle praat lelik van jou en dink, my hartporsie is besig om te groei, broer. Ons dink nie meer so nie. Dis ons probleem. Ek hoop julle hoor dit. Ons dink nie meer so nie. Ons hoor daai man of daai vrou iets van my sê en ek sê, ek kan dit nie glo nie, hulle sê lelike dinge van my. En ek wat 'n kind van die Here dink, "Jee, lekker. My hartporsie groei." En ek doen iets reg. En dis nie omdat ek bitter is nie. Dis nie omdat ek lelik is nie. Dis omdat ek vertel vir mense dat Jesus Christus die koning van alle konings is. En hy sê, jy moet jou kruis opneem en my volg, en jy moet gehoorsaam wees aan dit wat hy van jou vra. En hoe meer ek dit vir die wêreld vertel, hoe meer haat die wêreld my. En daarom is my hoop nie hier nie. Hebreers 6 vers 15 sê, en so het hy die belofte verkry nadat hy geduldig gewag het. Ons moet geduldig wag. Ek wil afsluit, waar is jou anker? Waarop is jou vertroue? Niks in die wêreld kan 'n vaste anker wees. Gaan verander. Die wêreld gaan verander. Die wêreld van môre is nie dieselfde as die wêreld van vandag nie. En dinge gaan verander. Ekonomies, vandag het jy iets, môre het jy niks. Dis nie jou anker. Jou familie is vandag nie saam met jou, môre is hulle nie meer daar saam met jou. Vandag het jy gesondheid, môre diagnoseer hulle jou met kanker. Niks in jou lewe gaan dieselfde bly wat dit vandag is. Maar ek wil hê jy moet saam met my stap en die tou volg wat Hebreers sê ons moet volg. As jy op 'n boot staan, dan is daar 'n tou en daar's 'n anker. En die anker gaan altyd waarheen? Ondertoe. Is dit nie? Hierdie anker is anders. Hierdie anker gaan boontoe. Hierdie anker is so amazing, dit gaan in die voorhangse, in die allerheiligste, daar waar God self is. En is daar aan die troon, rondom die troon is hy vas. Die anker is vas aan God. En soos ek die anker volg in my lewe, met al die beloftes wat dit gemaak het, stap ek in die allerheiligste, en ek sien my anker is vasgemaak in die een wat alles gemaak het. Die een wat vir my sê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. My skat is in die hemel. My skat is nie op die aarde nie. En daarom, wat ook al die wêreld aan my doen, en wat ook al in die wêreld gebeur, kan nooit my vreugde steel nie. Want die een wat sy lewe vir my gegee het aan die kruis, het opgevaar in die hemel, hy sit in die regterhand van God die Vader, en het gegaan om 'n plek vir my en vir elke kind van hom voor te berei. En hy beloof, daar gaan 'n dag aanbreek waar die hemel gaan skeur. En die Seun van God gaan op die wolke kom. Hê hoop, hê vreugde, want my verlosser